Geliefdes, dit is donderdagoggend die 18de Junie en weer eens 'n voorreg om mekaar te groet in die mooi naam van ons Here Jesus. Steeds is ons besig met die tema innerlike genesing en hierdie week kyk ons na hoe verkeerde denke en patrone rondom godsdiens 'n mens dalk nie op 'n pad van innerlike genesing help nie, maar jou juist dalk terughou. Ons het gekyk na daai twee tekste in Hosea en in Amos waarin die Here gesê het, hy het niks aan uiterlike godsdiens nie, maar hy ondersoek die hart en die gesindheid. En vanoggend gaan ons dan nou verder en ons sê vir mekaar, baie mense raak teleurgesteld met godsdiens, omdat dit nie aan hulle verwagtinge voldoen nie. 'n Gevoel van bitterheid en opstand teen die Here ontstaan dan mettertyd. Hulle dink nie daaraan dat hulle verwagtings dalk verkeerd kan wees nie, want mense verwag dikwels dat God alles moet doen wat hulle in hulle gebede vir hom sê om te doen. Hulle hou nie rekening daarmee dat sy wil dalk anders kan wees nie en dat God altyd beter weet as ons nie. Daar is ook mense wat verwag dat, omdat jy 'n Christen is, dit altyd met jou moet goed gaan. Hulle kan nie vrede maak daarmee dat 'n Christen ook beproewing, lyding en swaar kry beleef nie. 'n Mens moet baie seker maak dat die verwagtings wat jy het wel korrek Bybels is. En mag ons daarvoor bid en vra dat die Here in ons gees werksaam sal wees en vir ons die Bybelse verwagtinge, wat anders kan wees as ons godsdiens en innerlike verwagtinge, mag hy daardie ware verwagtinge in ons wakker maak en mag ons daardeur ook in ons innerlike genesing beginne ervaar. Dan natuurlik weet ons moet ook natuurlik vra dat die Here vir ons sal lei en sal rig, dat ons nie met 'n valse gerusheid hom sal dien en ons godsdiens beoefen nie. Want die soort godsdiens waarin liefde en vrede oorbeklemtoon word, doen natuurlik ook skade. Dit lei tot 'n valse gevoel van gerusheid. Gesonde godsdiens wil 'n mens tot selfondersoek bring. Dit wil jou help om jou sonde en jou skuld te bely, sodat jy vergifnis kan vind en jou beswaarde gemoed verlig kan word. Party van ons doen egter geen selfondersoek nie en vind nooit die ontlading wat belydenis en vergifnis bied nie. Omdat ons glo God is liefde, dink ons alles is geoorloof. Dit maak nie saak wat ek doen nie. God het my lief. Ek hoef nie sonde te bely en vergifnis te vra nie, want God het my mos lief. In 'n sekere sin is dit waar dat God my onvoorwaardelik lief het. Maar sy liefde wil my nie blind maak vir myself en my eie foute nie. Inteendeel, sy liefde wil juis my oë oopmaak vir myself en my eie sondes, sodat ek dit kan bely en deur die werking van die Gees kan oorwin. En daarin vergifnis vind en die Here daarom in dankbaarheid loof en prys vir my regverdigmaking, nie uit myself nie, maar alles uit genade van ons Here Jesus. En dit bring ons dan by 'n kosbare stuk innerlike genesing. Ons bid dit vir mekaar en mag dit vir elkeen van ons so wees, in Jesus se naam. Amen.